Die vier predikante was by die Sinodesitting en toe hulle nou huis toe ry, toe besluit hulle nou, hulle moet daarom nou 'n bietjie bely teenoor mekaar. En die eerste ene sê, julle weet, ek het nou hierdie belydenis wat ek moet maak, wat ek nog met niemand gedeel het nie. Ek het 'n swak vir drank. Ek moet my net inhou of ek drink te veel. O, sê die tweede man, nou ja, terwyl ons dan nou besig is om belydenisse te maak, ek het ook 'n swak maar vir vroumense, ek kan 'n mooi vroumens net nie miskyk nie. Die derde ene sê, terwyl ons nou so besig is om belydenisse te maak, ek het 'n swak vir geld. Ek moet erken, ek het al 'n keer of wat gewens, ek kan hy kollektebordjie se geldjie sommer so in my eie sak druk. Toe hulle uiteindelik by hulle tuisdorp kom, toe sien hulle die vierde predikant sit al so ongemaklik rond en hy kan nie wag om sy loop te kry nie. Hulle sê vir hom, "Waar gaan jy nou so haastig?" Hy sê vir hulle, "Ek het nog nooit vir julle my swakte vertel nie, maar ek is skinder graag."